Nog eens. Daar niet met langs jussen. Zo, ik zal u langs Liesel zitten. Ja, dan daar. Zet maar hier. Is goed. Aan mij is.
welkom allemaal. Net ter inligting, in geval dit nodig is, die toiletgeriewe vir die mans is net agter die gebou, agter julle rugge, en aan my linkerkant is vir die dames. Daar is 'n versoek van die familie, en ons wil dit nakom, dat ons tydens die volle verrigtinge ons maskers aanhou. Ek dink dit sal ook goed wees. Na ek 'n paar woordjies gepraat het, sal Lionel vir ons die amptelike verwelkoming aan julle toespreek. 'n Tydjie gelede, by Tom se begrafnis, het ek genoem, 53 jaar gelede, 'n bietjie meer as dit, was ek in Oranjemund. Nie op soek na blindlikkies nie, maar omdat daar 2 juwele was wat die Here self uitgesoek het. Die Here was besig om in 2 lewens te werk, met hulle samewerking en met hulle toestemming. En vir jare lank het die Here daai werk in hulle lewens meer aangegaan, van Oranjemund na Kersrivier, van Kersrivier na Simmerwyl. Daar het ons die groot voorreg gehad om dominatiewe in ons diensie te hê. Hulle liefde vir die waarheid, hulle liefde vir Gods volk, het nie toegeneem met die jare, en ons het hulle gemeenskap opreg gewaardeer vir 'n hele tydjie lank. Soos die Here gewerk het in hulle, faset vir faset, blink gevryf. Sy werk volmaken dan Eve se lewe, 'n bietjie meer as 'n week gelede. En Malachi praat het van 'n volk wat die Here gevrees het, of wel vrees, nog steeds. En dit sê dat daar, dat hulle heel wat met mekaar gepraat het. Die Here het aangeslaan daarop. Dit sê, op daardie dag sal ek hulle by mekaar maak, soos my juwele. Ons hier op aarde is armer vandag, maar die skatkis daar in die hemel is ryk geword. Ek is dankbaar vir die tydjies wat ons saam met hulle kon deurbring, dankbaar vir die jare wat ons kon sien, aan die Eve en Tom maak hulle roeping en verkiesing vas. Geen twyfel wat hulle koers en belang en liefde in die lewe was. Dankbaar vandag vir hulle voorbeeld. Dankbaar vir hulle standvastigheid. Dankie Eve. Baie dankie vir jou voorbeeld. Dankie vir jou liefde vir God en sy volk. Mag jy rus sag wees en jou bedoeling groot. Lionel sal jou nou toespreek. Dit was ook wat moet wees. Kom ek lees eers die briewe wat mense gestuur het van die kleinkinders oor see. Herinneringe aan my moeder, hierdie ene kom van Eva af. Mamsie was altyd die perfekte dame, altyd netjies gekleed van kop tot tone. Nooit in al my lewensjare het ek 'n gekruide woord uit my ma se mond gehoor nie. Wat my ook altyd sal bybly is die asemrowende rokke wat mams vir ons 7 meisies opgetower het toe ons klein was en toe ons ook jong dames was.
Ek was in die laerskool en ma het nog met 'n handmasjien gewerk tot diep in die nag, en wanneer ma sy arms moeg geraak het ek die draaiwerk gedoen. In my geestesoog sien ek my ma nog voor die naaimasjien sit. Nooit het my ma gekla oor werk, wat het geverg het nie. Was altyd trots om te sien hoe ons spring in ons nuwe rokkies. Timoteus 4:7, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig eindtyd volgehou, nou wag die oorwinningskroon vir my lewe by God. Sal altyd aan ma dink met liefde, tot weersiens, Mamsie van Eva. Dankie vir so'n klein kort woord, maar al die eienskappe is opgesluit in die woordjie respek, nederigheid, dankbaarheid, omgee. Eerbiedig, liefde en vele meer. Lana en Dani, dankie vir julle liefdevolle manier dat julle aan ons moeder omgesien het vir 2 jaar. Die Here seën julle. Eva en Lloyd is Rocky. From the USA, from Maurice. Our hearts are broken and filled with sadness and loss. We will miss Oma Eve, but we would like to remember her as a wonderful grandmother who had a heart of gold and never really grew old. She was a very kind person who always put the family first. She was married to the same wonderful man for over 70 years and they never lost their spark. Together they raised 7 wonderful daughters and got to enjoy many grandchildren and new grandchildren and great-grandchildren. We got to spend many holidays together. In the last few years, we got shared a few words via Skype. That had to be very strange for someone that was born before television was invented. Oma knew a way around the kitchen, had the best banana bread recipe. Yes, if anyone has the recipe, I would like a copy. Oma Eve will always be loved and missed. Oma lived a long, full life that should be celebrated. I will treasure all the great memories I have of a wonderful grandmother. Dan van sy vrou Wendy. I just wanted to share with everyone that my grandmother was also named Eve. I was very close to her and lost her many years ago. I'm so grateful Maurice knew both my grandparents before they passed. On my first visit to South Africa, I was shocked to learn everyone kissing on the lips, not just boys and girls, but women too. Dit is ons Suid-Afrikaners. So all the aunties wanted to kiss and it totally freaked me out. Further, there were women kissing my husband and I did not even know as we went from place to place. I voiced my concerns to Oma and she totally agreed. She was also not a fan. We hit off immediately. I will always remember how kind and loving Oma was and how much she cared about her family. Eva is truly a woman and a human being I deeply admire. I'm truly blessed to have known such a woman and I will never forget her. Daar is hy. Okay. It's like vat ek soos weg. Sorry, Lana. My ma was 'n unieke vrou. Ek ken nie nog so iemand nie. Sy was 'n ware kind van die Here en 'n pragtige voorbeeld daarvan. Woorde ontbreek my as ek oor haar lewe moet praat. Altyd in dame en beheer van haar emosies. Ek stem 100% saam. Sy was 'n vrou van min woorde. Maar altyd seker gemaak haar familie weet hoeveel sy vir hulle omgee. Sy het my elke dag herinner hoe belangriker ek en Dani in haar lewe is. En elke aand gesê lief sy vir ons is. Ek voel ontroostbaar met 'n groot leemte in my hart. Ek voel bevoorreg dat ek haar dogter is, dat sy so lank by ons kon woon. My dankbaarheid is
onmeetbaar vir alles wat sy vir my as kind geleer het. Sy was so geliefd deur almal, ek het 'n nuwe indruk gemaak en het 'n ewige indruk gemaak op elkeen wat sy ontmoet het. Sy's optimisties oor elke nuwe dag en altyd tevrede gewees met alles, vernaam as ek vir haar vetkoek gepak het. Sy was 'n dapper sterk vrou wat 7 dogters grootgemaak het en nooit hulpeloos voorkom. Hy was sy 100 jaar oud en was op haar gelukkigste as haar kinders en kleinkinders om haar was. En ons kon lag en gesels oor ons kinderdae. Our hearts are deeply saddened by her passing, but uncommitted to keep her memory alive. We will love and always miss you, Oma Eve, until we meet again. Dani en Lana. Okay, ek het vir Oma Eve 45 jaar terug ontmoet. Toe ek in die baan en Wouter en Barbara vir haar gaan kuier, vir haar vir oupa. En jy kon sien wie is die baas in die huis. Great mens. Sy het wit, swart, reg, verkeerd, daar was hier 'n grys area tussenin. Sy was 'n strydmens. Sy het na mind gepraat en 'n pragtige mens gewees en dan seker een van die beste kokke wat in die land rondgeloop het. Die lekkerste kos en brood goed gemaak. Ek wil graag net 'n paar bedankings doen namens die familie, aan die werkers, Andrei en Jason. Baie dankie, ook vir die gebruik van die sentrum. En alder blyk aan John Wise. Dani en Lana, versorging vir die 2,5 jaar. Dit was great gewees. Dis hier 'n maklike ding om na ouer mense te kyk en hulle het dit gedoen met 'n smile op hulle gesig. Absoluut pyk. My vrou Barbara het voor hulle getrek het daai kant toe, het sy so half en half dieselfde tipe rol vertolk en na ouma gekyk en na oupa. En hulle was werklik 2 great mense. Die susters wat kom bly het, toe hulle by Lana gebly het, vir Eva en Rocky, Yvonne, Esther en Mike, Susanne Laurens, wat gaan aflos het as Daniel so 'n bietjie wil wegkom vir 'n dag of wat. Ja, huishulp, Debbie Williams, vir wonderlike versorging van die 2, 2 maal 'n week, en dan in Elizabeth Bowman, vir gereelde besoekies en bederfies. Ek weet nie wat die bederfies was, maar ek neem anders lekker kosies gewees. John en Elna vir die gebruik van hulle rolstoel die afgelope jare. Die Wise familie wat gereeld vir ouma kom haal het vir diens, toe sy dit nog kon bywoon. Ek moet sê, toe ons in Oranjemund gebly het, het ek baie na die dienste toe gegaan. En dit was altyd ouma, oupa, ek Barbara, het ons daar gesit en dit was uit die boek uit gewees. Al die vriende wat gereeld kom besoek het, al die oproepe wat ontvang is tydens die reaksietyd, dan wil ek ook net sê is my pa en my ma is dood met lydings 6 maande kanker se goed. Ouma en oupa het albei op 'n pragtige manier gegaan. As jy vat die manier hoe oupa gegaan het, die manier hoe ouma gegaan het en die blessing wat dit was om hulle vir 100 jaar by jou te hê. Dit is absoluut uniek. Dan wil ons dankie sê vir Blue Crown begrafnisdienste vir hulle ondersteuning en meegevoel. En that's it. Great mens. Ons sal altyd onthou. En mag julle almal gebless en geseën wees. Baie dankie hoor. Could we begin this meeting with that first hymn on the sheet, 215, Give me a heart that's tender true. Then after this hymn I'll pray and have a word.
just when thinking of this funeral, I read Auntie Serena's email to us, and it just mentioned that Eve, she was a lady that sat by the well, was broken by the well. And this thought just stayed with me, and I'd like to read to you a portion in Genesis chapter 24 from the 10th verse. But let me give you a bit of background. This was Abraham. He told his servant that he must go and find a wife for his son Isaac, and he made his servant promise. And now his servant comes, and it goes like this. And the servant took 10 camels of the camels of his master and departed, for all the goods of his master were in his hand. And he arose and went to multiply unto the city of Noah. And he made his camels to kneel down without the city by a well of water at the time of the evening, even the time that women go out to draw water. And he said, O Lord God, for my master Abram, I pray thee, send me good speed this day. Show kindness unto my master Abraham. Behold, I stand here by the well of water, and the daughters of the men of the city come out to draw water. And he let it come to pass that the damsel to whom I shall say, Let down thy pitcher, I pray thee, that may drink, and she shall say, Drink, and I'll give the camels to drink also. Let the same be she that thou hast appointed for thy servant Isaac, and thereby shall I know that thou hast shewed kindness unto my master. It came to pass before he had done speaking, that behold, Rebekah came out, who was born to Bethuel, son of Michael, the wife of Norah, Abraham's brother, with her pitcher upon her shoulder. And so the story goes on. And it goes on to say that the servant asked Rebekah to draw water for him, and she did it with gladness. She not only drew water for the servants, but she said, Let me draw water for your camels. And so the servant, he spoke to her, and eventually she was willing to go with him back to marry Isaac. But this happening at the well, this happening by the well, it was like we can say God's children. They draw from the well of salvation, and it's a center point, it's a meeting point. Today I stand here, and I don't know Eve, I don't know her, but I knew where she was drawing water from. And that gives me hope that we were drawing from the same source. So therefore I can relate to her, can have this understanding about her, that she was faithful in her place, that she was willing to go an extra mile to help, and she was willing to share water abundantly with everyone around her. So we just think of back in the day when she was very young, and she had many choices to make in life, and she went to the well of salvation, and she probably prayed about her husband. Give me something. Give me someone that would help me to make the right choices together. Give me someone that could be a helpmate, and we would have known the husband would have been praying about the same thing. And then they could meet, because God arranged a meeting around the well of salvation. We want to be able to say our choices are based around Christ. That's our well of salvation. That's the part where we draw from. You know, wells are pretty deep. They have depth. And her life, she would have known about death. She would have been deep towards everyone. She would have had a deep love to friends, to family,
to her children. And we know you can't always see the depth to a well, but you know it's deep because you're letting down a bucket. And to get to depth, you need to dig through dirt. And she would have known that at this well of salvation, I've gone through the earth's dirt and I found a living source. You know, today there's many people that have just dirty, covered lives, but we're grateful for lives that were willing to go deeper in the Lord. And we can stand here and look at this life, a loss, but we can also be glad that she had depth. This Rebecca, she gave the servant water, and she was willing to give the camels as well, and willing to share. In this life, it's sad to see that people are not willing to share. But unto Eve, she would have had the kindness of God within her heart to be able to take from her very own and give another. And we're glad for those lives that have got water and to spare and to give out to this thirsty world. So in days to come, when we feel the loss of a mother, of a friend, may it be that we would also seek for that source that she was so willing to draw from and so willing to feed off for ourselves. And by that, we'll understand that we too can be one with the bridegroom of our soul. Andre will now speak to us. So men ek gaan ons kant af ons sympathie deel met die familie, ook die vriende. Ons besef in hierdie tyd is nie altyd 'n maklike tyd nie, maar ons is bly vir die lewe van Tannie Eve wat vertroos as ons dink aan haar lewe, die gedagtenis aan haar, is ons bly dat daar 'n troos daarin is vir wat sy was en vir wat sy was. Dit was net genoem voor die tyd dat die datum hier voorop is nie reg nie. Is dit die 6de April as ek reg onthou? Het ek gesê, nie die 21ste April was sy verjaarsdag nie. Die 6de April het die familie gevra dit te doen. So ek wil ons verder die volgende lied op die pamflet saam sing. Dis nommer 400 asseblief. When Jesus comes to reward his servants, whether it be noon or night.
Ons het al in die verlede gehoor dat elke persoon lewe eintlik sy eie begrafnisdiens. En ons is bly dat dit so is. En daarom is dit nie eintlik veel nodig vir ons om vandag te veel te sê van die lewe van Tannie Eva nie, omdat sy 'n baie duidelike boodskap gelewe het. Nie net 'n boodskap in woorde nie, maar 'n boodskap in haar lewe, deur haar lewe, uit haar lewe. En ons is bly dat daardie boodskap spreek vandag veel meer as wat ons in ons nietige eenvoudige woorde vandag hier kan spreek of van praat. Ons is dankbaar dat dit ook 'n troos is vir ons as ons terugdink aan die lewe van Tannie Eva en die voorbeeld wat sy vir ons was in haar lewe en deur haar lewe. En ons is bly dat dit ook 'n groter vertroosting kan wees as wat ons kan probeer troos in woorde. Ek is seker daar is geen twyfel in elkeen van ons se harte waarvoor Tannie Eve gelewe het nie, waarvoor sy haar lewe gegee het nie, wie in beheer van haar lewe was nie, wat vir haar kosbaar was nie. En ons is so diep dankbaar daarvoor. En het verskillende, sodat ek aan haar lewe probeer dink het, en het verskillende gedeeltetjies in my gedagte gekom, en ons lees van in Markus die 12de hoofstuk, dit sê van dat Jesus het daar voor die skatkis gaan sit en gekyk hoe die skare geld in die skatkis gooi, en dit sê daar kom een arm weduwee en gooi 2 geldstukkies in, dit is 'n oortjie, toe roep hy sy disippels, dit is Jesus na hom, en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as almal wat in die skatkis gegooi het, want hulle het almal uit hulle oorvloed ingegooi, maar sy het uit haar gebrek ingegooi, alles wat sy gehad het, haar hele lewensonderhoud. En dat hier was, Jesus het daar gesit, en hy het sekere dingetjies dopgehou, en daar het net iets gebeur wat sy aandag getrek het, en toe Jesus dit gesien het, dit het hom so aangeraak, dat hy sy disippels geroep het, en hy hierdie wat hier voor hulle afgespeel het, dit wat hier gebeur het, hy het dit voorgehou as 'n voorbeeld, en hy het net gesê, hier is hierdie arm weduwee, en sy het hierheen gekom, en dit wat sy hier gedoen het, vandag het dit my hart aangeraak, en dit was 'n baie kosbaar gebaar. Hier het sy gekom, sy het hierdie 2 geldstukkies gehad, dit was haar hele lewensonderhoud, en sy het dit geneem, en sy het dit in daardie skatkis ingegooi. En dit kan dit ook vir ons spreek, dat dit wat sy daar ingegooi het, 2 geldstukkies, sy was bereid om daarheen te gaan. Ons kan sê, haar verlede en haar toekoms, alles geheel en al toevertrou, dat die Here sal voorsien, en die Here sal onderneem. En ons is bly dat Tannie Eva het ook dieselfde gedoen, en getoon deur haar lewe, en daarom kan ons vandag sê dat haar lewe het ook die hart van die Here beweeg. Net daar offer om te kom en vir die Here te sê, hier is ek. En alhoewel wat my verlede ook al was, ek is bereid dat u daarmee sal deel. En ek vertrou dat u in barmhartigheid daarmee sal deel, dat u my teenwoordigheid kan inneem. En ook net om te sê, ek is bereid om die toekoms nie in enige iets natuurlik of tydelik te stel nie. Ek is gewillig om dit te gee, maar om u te vertrou vir die toekoms. Wat ook al wag, ek is bereid om dit aan te neem, en ek net besef daardie vertroue
wat ons aan die Here wys, wanneer ons gewillig is om ons verlede en toekoms in sy hand toe te vertrou, is 'n duidelike teken van liefde. Dat daar is geen groter teken van liefde vir die Here as ons hom wys dat ons vertrou hom nie. En ons is bly dat daardie dag het gekom, dat dan die Eva die Here vertrou, vir die verlede, vir die hede, vir die toekoms. En omdat sy dit gedoen het, is ons bly dat die Here homself getrou bewys het aan haar en hoe hy ook met haar gedeel het. En dan is daar ook net nog 'n gedeeltjie wat ons lees in die volgende hoofstuk, en dis in die 14de hoofstuk ook van Markus. En hy sê dat hy was daar in Betanië en hy was in die huis van Simon die Melaatse. En terwyl hy daar aan tafel was, kom daar 'n vrou met 'n albasterfles met egte, baie kosbare nardesalf. Sy breek die albasterfles, gooi dit op sy hoof uit, dit is op die hoof van Jesus. En daar was sommige wat by hulle self verontwaardig was en gesê, waarvoor het hierdie verkoosting van salf plaasgevind? Want dit kon vir meer as 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee geword het en hulle teen haar uitgevaar. En Jesus sê, laat haar staan. Waarom val julle haar lastig? Sy het 'n goeie werk aan my gedoen. En hulle sê, wat sy kon, het sy gedoen. Sy het vooruit my liggaam vir die begrafnis gesalf. Voorwaar ek sê vir julle, oral waar hierdie evangelie oor die hele wêreld verkondig word, daar sal ook gespreek word van wat sy gedoen het, tot 'n gedagtenis aan haar. Ons lees van hierdie vrou, sy het 'n potjie gehad, met iets baie kosbaar daarin. En sy het dit gebring, en maak nie saak hoe kosbaar daardie houer was nie. Toe sy daardie houer gebreek het, toe het hulle besef dat dit wat in die houer was veel meer kosbaar as die houer self. En dit was op daardie oomblik, toe daardie houertjie breek, dat hulle besef die waarde van die inhoud. En ons weet dat die Here werk in hierdie ou liggaam, en ons het net nou weer besef, dit is maar tydelik, en dit is maar net vir 'n tyd hier op aarde, en alhoewel dit kosbaar is, en die rede waarom dit kosbaar is omdat die Here daarin kan werk, en dat die Here deur sy Gees ook daarin kan lewe. Dit is kosbaar, maar wanneer ons gewillig is om dit te gee, wanneer ons gewillig is om dit te preek in sy diens, dat ons uitvind wat werklik kosbaar is, dat daar is iets veel groter, iets veel meer kosbaar, wat die liggaam huisves, as wat net die oog kan sien, en mense is so diep dankbaar daarvoor. Toe Jesus daar op die kruis was, dat het daardie tyd gekom, dat hy net gesê aan u, in u hande gee ek my gees. Toe Jesus, mens kan sê sy liggaam gegee het, gebreek het, daar op die kruis, toe daar iets na vore gekom, wat soveel kosbaarder was, 'n skat, die saligheid en my saligheid. En ons is bly, soos wat die liggaam van Tannie Eva ouer en ouer geword het, en mens maar net meer en meer besef het, hoe tydelik en nietig die liggaam is, was daar iets wat vernuwe was, 'n kosbare skat, wat na vore gekom het, en dit is wat ons gaan onthou, en dit is wat nog tot ons harte gaan spreek, en dit is wat terugkeer tot God vir alle ewigheid, en mag die Here ons ook help om net dit te soek, en voor ons te hou, en voor hom te hou, dit wat ewig is, en wat kosbaar is. Ons kan net nou ons diensie afsluit met 'n gebed. Vader, ons is dankbaar dat ons vandag hier kon wees. Ons is dankbaar dat U 'n werk begin het en 'n lewe, en dat die lewe van Tannie Eve in die hand was om gemaak te word, om gevorm te word, meer na die beeldnis van die Seun. En ons is bly dat wanneer die dag aanbreek, dat al wat saak maak is verlossing. En Tannie Eve het dit besef,
En daarom was hy gewillig om soveel prys te gee, om U as ewige wins te verkry. Ons is dankbaar dat ons en sy ook geleer het wat dit is om 'n sterwende lewe te lewe, om vir ewig met U te leef. En bewaar ons daarvan om ons lewe te lewe net vir onsself, want ons besef dat daar dan net 'n ewige dood op ons sal wag. Wil U ons help dat ons hierdie voorbeelde wat voor ons geleef is en wat nog in ons midde is, dat ons daarop sal let en dat dit ons ook sal beweeg om dieselfde te begeer as wat hulle gehad het. Ons vra die dinge asseblief in Jesus naam. Al van ons kant af, ek weet nie of daar nog iemand is wat iets wil sê nie. Dankie, dan is ons diens hier klaar.